Goeiemôre vriende, dit is vandag die 11de Junie, donderdag. Mag dit vir julle 'n wonderlike dag wees. Mag julle sommer net die liefde van die Here ervaar. Kom ons raak net so vir 'n wyle stil. Vader, in U hande gee ons lewe oor en vertrou ons U met ons lewe. Amen. Nu mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees met julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Ons kom nou in 'n baie bekende gedeelte wat ek en jy baie goed ken, vriende. Ek wil hom 'n bietjie meer kompleks maak, maar miskien kom ek verstaan maar om dit nie so kompleks te maak nie, want ek het altyd 'n paar vrae oor goed en dan wil ek nou nie vir julle ook die mekaar maak daarmee. Maar kom ons bly by die definisie wat die Hebreërskrywer vir ons gee van geloof. Om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop. Om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Dit is immers vanweë hulle geloof dat daar oor die mense van die oudheid so baie getuig het. Dit is waar, nee, liewe vriende. Ons dink aan Enoch, ons dink aan Abel, ons dink aan Abraham, ons dink aan Jakob, ons dink aan, so kan ons nou aangaan, ons dink aan Josef, ons dink aan Moses, en wie nou ook al, daar's nog so baie wat ons nou kan dink. Nee, so kom ons sê net so noem so 'n paar net hierso. Omdat ons glo, weet ons dat die wêreld deur die woord van God geskep is. Die sigbare dinge het dus nie ontstaan uit iets wat ons nie sien nie. Nou vriende, jy kry baie keer of nie, dit is nie so baie, maar dit is baie keer, maar jy kry mense wat net nie kan glo dat God bestaan nie, nee. Jy kry mense wat sê voordat hulle nie sien nie, sal hulle nie glo nie. Amper soos wat Thomas gesê het, voordat hy nie sy hand aan die vingermerke van Jesus druk, sy hand in die sy druk, waar die spies ingegaan het, sal hy nie glo nie. En jy kry baie keer mense wat op dieselfde vlak lê. Nou hoor jy wat hy hierso sê. Omdat ons glo, weet ons dat die wêreld deur die woord van God geskep is. Kom ons hou netjies gedaan. Omdat ons glo, weet ons dat die wêreld deur die woord van God geskep is. Nou vriende, ek het nou 'n paar keer in my lewe gesprekke gehad met mense wat eenvoudig dit nie kan glo nie. Hulle kan nie glo dat daar 'n groter wese is nie. Hulle glo nie eintlik in God nie. Hulle dink ons het maar net bestaan. Hulle sê vir my 'n paar keer al vir my gesê, maar wys my waar is God. Wys my waar is God. Nou vriende, ek dink ek en jy, ons verstandjies, ons beperkte begrip gaan tot op 'n punt. Né? Ek en jy kan goed uitfigure tot op 'n punt. Maar vriende, dan kom daar 'n punt. Dan kom daar 'n punt wat ons koppe doodloop. As ons na die heelal kyk, ek het al baie keer vir julle die voorbeeld genoem. As ons na die heelal kyk, as ons sê God het dit geskep, kom ons kyk net na die melkwegstelsel wat als reeds 'n enorme uitdaging in ons piepklein breintjie stel. As ons na die melkwegstelsel kyk met sy 400 miljoen planete en ek weet nie hoeveel sterre nie, nou ja, die getalle raak vir my 'n bietjie kwaai, baie groot. En die aarde is daar, en die aarde is nouliks sigbaar, want hy's 'n spikkeltjie. En dit het ek al vir julle baie keer gesê, en nou as ek en jy met ons piepklein breintjies dink, ons gaan God verstaan. En dan is dit, ons gaan nie. Ons kan nie. Daarom geloof belangrik, vriende, my en jou verstand vat ons tot op 'n punt. En dan moet ons 'n geloofsprong maak. Dis waar geloof in kom. Ons verstand vat ons tot op 'n pad. Ons intellek, ons rasionaliteit vat ons tot op 'n punt. En dan wanneer ek en jy daar kom, raak dit net te groot vir ons. En dan staan ek en jy voor 'n keuse. En dis wat baie van die ouens wat nie glo nie, hulle oefen dan daai keuse uit. Ek en jy oefen 'n ander keuse uit. Wanneer ek en jy op die punt kom dat ons net, liewe vriende, dit net te groot raak van ons, as jy na die melkwegstelsel kyk, as jy kyk na die 400 miljoen planete en sterre ensovoorts, as jy kyk na die heelal waar daar baie galaksies en goeters is, baie galaksies is met baie meer sterre en planete as die melkwegstelsel, dan raak dit enorm astronomies groot. Dan moet ek en jy daai besluit neem. Ons kom op 'n punt wat ons kop ons tot op 'n punt neem. Dan moet ek en jy glo, en dis 'n besluit ook. Ek en jy moet glo dat dit so is, of ek en jy moet besluit, ons glo nie. En dit is die verskil op die ou einde, liewe vriende, ook oor Jesus Christus
oor die drie enige God. Mense se kop vat hulle tot op 'n punt en dan sal party mense sê nee, dit is onmoontlik dat daar sê 'n drie eenheid kan wees, God die Vader, God die Seun, die Heilige Gees. Want hulle dink vanuit hulle piep klein koppies. Maar wanneer jy is dit en dan kom jy vra, is dit vir God moontlik? Absoluut, enigiets is moontlik. Vir hom om in drie te deel is kinderspeletjies. Maar wanneer ons rasionaliteit, ons intellek gebruik en probeer dit uitfigure, dan kom jy by 'n punt dat jy dan moet sê of jy gaan een van die twee roetes, of jy glo dit is so en of jy glo dit is nie so nie. Of jy glo daar's 'n God of jy glo daar's nie 'n God nie. Dit is jou besluit. Dit is jou besluit. En as ons hierso kyk wat hy hier staan in wat hy sê in vers 3, omdat ons glo, weet ons dat die wêreld deur die woord van God geskep is. Die sigbare dinge het dus nie ontstaan uit iets wat ons sien nie, né? So ons koppies is te klein. So ek en jy en dan noem my nou al die voorbeelde. Ek en jy moet 'n besluit neem om te sê, Here, dit is te groot vir my verstand. Here, daarom om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop. Wat is hoop? 1 Petrus kom sê, ek het 'n lewende hoop op die onverganklike. Ek het 'n lewende hoop op grond van die opstanding van Jesus Christus. Daarom hoop ek op die onverganklike, onbesmette, onverwelklike erfenis wat my in die hemel in bewaring gehou word. Ek het 'n lewende hoop. Ek glo daarin, né? Dan is die eerste een. Die volgende een, om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Om absoluut oortuig te wees dat God weer kom, dat God bestaan, dat God drie-enig bestaan en dat hy kom om ons te kom haal, né? Omdat ons glo, weet ons dat die wêreld deur die woord van God geskep is. Die sigbare dinge het dus nie ontstaan uit iets wat ons kan sien nie. En daardie ding is 'n keuse dat ek hier by daai punt kom waar ons intellek vasgeloop het en waar ek en jy dan 'n besluit neem. En liewe vriende, dit is vir my nou net sonder om 'n oordeel uit te spreek daar, vir my die hartseerste is dat mense by daai punt kom waar hulle moet 'n besluit neem. Dat hulle sê maar eintlik hulle verstand tot God verhef. Sê maar dit kan nie wees nie. En eintlik om daardeur te sê daar bestaan nie so God nie. Nee? Eintlik hulle verstand raak dan in God. Waar ek en jy wat kinders van die Here is om te sê, weet jy, ons sit ons verstand ondergeskik aan God. Ons het die Bybel, ons het die woord van God, ons lees daaruit, ons glo wat daarin staan en ons stel ons verstand ondergeskik. Ons weet nie eers hoe groot is God nie. God het hom bietjie kom bekendstel in Jesus vir ons plat verstandjies sodat ons dit kan verstaan. Maar ons koppe is te plat om te verstaan. Here, ons glo. Ons glo, Here, ons is seker van die dinge wat ons hoop. Ons hoop absoluut U kom ons haal. Ons is oortuig van die dinge wat ons nie kan sien nie. Ons is oortuig daarvan, Vader, dat U ons kom haal, omdat U dit in U woord vir ons sê. Ja, my 5 sent vandag, vriende. Mag julle God se liefde ervaar, sy genade ervaar en sy teenwoordigheid ervaar. Amen.